Entrepreneurs is risikonemers wat geleenthede kan identifiseer in die mark en die besigheidsidees kan omskep in 'n besigheidsonderneming. Kom ons hersien sommige van die kwaliteite van 'n entrepreneur. Begeerte om verantwoordelikheid te neem. Entrepreneurs is innoverend, hardwerkend en verantwoordelik om hul eie inkomste te skep. Hulle neem berekende risiko's. Entrepreneurs sal berekende risiko's deurdink voordat hulle 'n besigheidsonderneming begin. Goeie bestuurs- en leierskapvaardighede. Entrepreneurs is in staat om ander te motiveer en te inspireer. Hoë vlakke van energie. Entrepreneurs voer besigheidsaktiwiteit uit met entoesiasme en positiwiteit. Drome met 'n visie. Entrepreneurs het 'n duidelike visie en kan langtermyndoelwitte bereik. Vertroue in hul eie vermoë. Entrepreneurs beskik ook 'n gesonde selfbeeld en is gedetermineerd om sukses in die besigheid te behaal. Buigsaam. Entrepreneurs kan maklik aanpas by veranderde omstandighede. Wilskrag om struikelblokke te oorkom. Entrepreneurs het die wilskrag om struikelblokke of uitdagings te oorkom en hulle gee nie maklik op nie. Passie. Entrepreneurs is passievol oor hul produk, diens of besigheidsgeleenthede. Hoë mate van toewyding. Entrepreneurs is bereid om die nodige opofferings te maak en toon 'n hoë mate van toewyding om hul doelwitte te bereik. Kreatief. Entrepreneurs gebruik kreatiewe denkvaardighede, verbeelding en onkonvensionele oplossings om komplekse besigheidsprobleme te oorkom. Om 'n suksesvolle besigheid te hê, vereis ook sekere belangrike suksesfaktore, insluitend strategiese fokus, winsgewendheid, volhoubaarheid, kennis van die mark, vaste kliëntebasis, goeie leierskap, etiek, beheer en goeie bestuur, stabiele werkersmag, unieke produkte en diens. Suksesvolle besigheid het 'n strategiese fokus wat insluit leierskap, bestuur en beplanning. Suksesvolle besigheid bestuur finansiële sake om 'n goeie opbrengs op belegging te verseker en meer beleggers aan te trek. Suksesvolle besighede voer aktiwiteite uit wat die omgewing beskerm, asook die gemeenskappe waarbinne hulle besigheid bedryf. Suksesvolle besigheid soek aktief na kennis van aktiwiteite in die mark. Suksesvolle besigheid is konstant besig om aan te pas by die behoeftes van hul kliënte, om sodoende die kliëntebasis uit te brei. Suksesvolle besighede word gekenmerk deur goeie leiers wat hul werknemers inspireer en motiveer. Suksesvolle besighede toon 'n sterk gesindheid vir etiek, beheer en goeie bestuur om sodoende korrupsie uit te skakel. Suksesvolle besighede het 'n stabiele werkersmag wat gemotiveerd, gelukkig en goed opgelei is. Suksesvolle besighede voorsien 'n unieke produk of diens wat hom of haar onderskei van mededingers. Besighede kan die volgende strategieë gebruik om te verseker dat hulle winsgewendheid en volhoubaar bly. Deeglike beplanning, gesonde finansiële bestuur, effektiewe bestuur van skaars hulpbronne en werknemers, onderhoud van 'n vaste kliëntebasis en etiese en sosiale verantwoordelike optrede. Take moet deeglik beplan word om sodoende effektiewe hulpbronbestuur toe te pas. Besighede kan winsgewend bly as hulle gesonde finansiële bestuur en rekenkundige praktyke toepas. Skaars hulpbronne en werknemers moet effektief bestuur word om die onderneming se doelwitte te bereik. Onderhou 'n vaste kliëntebasis deur aandag te gee aan die bevrediging van die kliënte se behoeftes. Dit is krities vir winsgewendheid en volhoubaarheid. Besighede kan winsgewendheid en volhoubaarheid verseker deur hulle aktiwiteite op 'n etiese en sosiaal verantwoordelike wyse uit te voer.